Ek groet u baie hartelijk welkom hier bij die Gereformeerde Kerk Littletonse oordenking. Ons het met ons vorige geleentheid die uitstorting van die Heilige Geest met u behandel. Ons gaan nou voort door die volgende hoofdstuk in Handelinge wat Lukas vir ons beskrywe met u te behandel. Ek nooi u uit om saam met my te lees. Handelinge hoofdstuk 3. Dis die geschiedenis wat vir ons vertel van Petrus en Johannes, wat de verlamde man voor die tempelpoort genees. Een middag, om 3 uur, die tijd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar een man aangedra, wat van zijn geboorte af lam was. Sy mense het om elke dag bij die tempelpoort, wat mooi poort genoem is, neergesit om bij die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy van hulle iets gevra. Petrus en Johannes kyk om toe stip aan en Petrus sê, kyk na ons. Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry. Maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Hy vat toe die man sy regterhand en help hom op. En onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword. Hy het opgespring en regop gestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy geloop en gespring en God geprys het. Al die mense het gesien dat hy loop en God prys. Maar toe hulle besef dat het hy is wat voor die tempel by die mooi poort gesit en bedel het, was hulle baie verbaas en verwonderd oor wat daar met hom gebeur het. Ons lees tot sover. Ons teksvers by die prediking lees ek graag weer vir u. Dit is vers 6. Dis Petrus se woorde aan hierdie verlamde man. Maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op en loop. Geliefdes in ons Here, op die Pinksterfees is die Heilige Gees uitgestort. Duisende mense het tot bekering gekom. Voor hulle oë het hulle gesien hoe dat Godse beloftes deur die eeuwe hier een vir een waar geword het, in vervulling gegaan het. Daarna het Petrus uit die Ou Testament aan die skare precies verduidelik wat besig was om hier te gebeur en wat dit alles beteken. Hy wys vir hulle hoe dat Godse verlossingsplan besig is om te ontvou. Omtrent 3000 mense is daar gedoop. In Jerusalem het die eerste kerk van Jesus Christus tot stand gekom, die eerste gemeente. Almal was hierdie mense so goedgesind. Die gemeente het gegroei. En dit is in hierdie omstandighede waar ons vanoggend vir Petrus en Johannes ontmoet. Daar waar hulle op pad tempel toe stap. Hulle is op pad om te gaan bid. En daar vertel Lukas vir ons, ontmoet hulle 'n verlamde man.
'n bedelaar. En dit is juist daar waar die apostels vir ons wys hoe die kerk van Jesus Christus in hierdie wêreld van nou af gaan werk. Dit leer ons hoe nodig hierdie werk in die wêreld is en hoe God sy kinders roep om sy verlossingsplan vir gevalle mense uit te dra. Hierdie man word 'n tipe, 'n voorbeeld van die werk van die kerk onder gevalle mense. Ja, God se genadige genesing van 'n sondaar mens bring 'n blye reaksie van oorgawe vir baie. In hierdie wondergenesing is daar soveel te leer, soveel te sien van 'n totale gevalle mensdom wat weer hoop ontvang. Daarom gaan ek saam met u na drie momente kyk wat uitstaan in hierdie wonderlike geskiedenis. In die eerste plek word aan ons beskrywe die hartseer prentjie van die gevalle mens. Dan gaan die hoofstuk verder en wys vir ons die kragtige ingrype van die genadige God. En in die derde plek lees ons van die blye reaksie van die geneesde sondaar. Ons begin dan deur te let op die hartseer prentjie van die gevalle mens wat hier vir ons gewys word. Nou, broeder en suster, op pad tempel toe, net voordat 'n mens by die tempelkompleks ingaan, beweeg jy deur 'n pragtige ingang met 'n groot hek. Hierdie ingang is die mooi poort genoem, omdat dit die beste werk van die beste vakmanne se pronkstuk was. Dit is ontwerp en gebou met die idee dat dit die pragtige atmosfeer van die tempel moes vertoon. Groot, imponerend, sterk, versier met oorgetrekte blink metaal, het dit 'n persoon wat kom bid het bekoor en ingenooi in hierdie verhewe plek in. Dit het geïmponeer en dit is deur mense oor die hele wêreld bewonder. Dit is wat jy beleef as jy gekom het om die tempel te besoek. Maar daardie middag, soos baie ander dae, was dit nie net die mooi poort wat in die son blink wat Petrus en Johannes sou sien nie. Aan die voet van daardie hek het daar 'n arme, misvormde, hulpelose bedelaar gelê wat sy miserabele lewe op die jammer gevoel van tempelgangers gebou het. Wat sien u voor u, broeder en suster? Tref hierdie geweldige kontras u nie ook nie? Dit is 'n prentjie wat eintlik so ironies, so tragies, eintlik so hartseer is. 'n Lam bedelaar by 'n blink poort, die poort van die tempel.
Dis amper iets soos 'n skildery. 'n Skildery wat eintlik maar vir ons wys wat die sonde aan die mensdom gemaak het. In God se glorieryke skepping lê die hulpelose in sonde gevalle mens. Daar lê hy in sy misvormde natuur op die grond. Hy kan homself nie oplig nie. Hy soek simpatie by die poort na God toe. Daar lê die mens. Hoe sal hy ooit weer by God kan kom? Want hy's lam gebore. Dit is wat oorgebly het van die mensdom. Die mensdom wat geskape is, wat voor God kon huppel, wat hom kon dien en kon lief hê. Hy wat vrolik in God se weë kon wandel. Maar nou lê die mens buitekant die hek en wag. Wag dat daar ietsie sal gebeur om hom aan die lewe te hou. So lyk die in sonde gevalle mensdom in ons skildery. Nou gaan ons voort as ons in die tweede plek kyk na die kragtige ingrype van die genadige God. Petrus en Johannes stop voor hierdie mens. Hulle is God se manne. En hulle praat met hierdie bedelaar. Petrus sê, kyk na ons. Ons maak aanspraak op jou aandag. Ons wil jou in die oë kyk. Ons wil met jou praat. Jy as 'n mens is vir ons belangrik. Hoor u, broeder en suster? Dit is presies wat die kerk vandag nog moet doen. Ons sê, kyk na ons. Ons wil met jou praat. Want ons het iets om vir jou te sê. Ons het iets om vir jou te gee. Ons is op pad om God te gaan ontmoet. Maar ons wil nie sonder jou deur die mooi poort gaan nie. Jy is hulpeloos. Maar jy kan nog opkyk. Jy kan nog na God toe opkyk. En dan begin Petrus met hom praat. Ons kan nie vir jou gee wat jy vra nie. Want ons het dit nie. Ons deel nie dinge van hierdie wêreld uit nie. Al vra baie dit van die kerk. Ons kan nie, want ons het dit nie. Die evangelie bied nie vir die mens dit wat hy dink hy nodig het nie. Die mens is so gebore. Uit homself weet hy nie van beter nie. Die sonde het gemaak dat die mens met baie min tevrede is. Hy is tevrede met die dinge van die wêreld. Dit wat hy in die wêreld kan kry. So beperk is sy gedagtes.
Hy kyk nie meer op nie. Iemand moet hom roep. Al sit hy by die mooi poort, hy kyk af. Hy het hoop verloor. Om fooitjies uit te deel aan geestelike bedelaars. Dis nie die taak waarvoor die kerk geroep is nie. Ons is geroep om Petrus se woorde te gebruik. In die naam van Jesus Christus, staan op. Kom, loop saam met ons deur die poort. Dit is wat ons vir mense moet vra. Wil jy weer heel word? Ons bring in Jesus Christus se naam vir jou vergewing van sondes, genesing en 'n nuwe geestelike tuiste. Jy, o mens, jy is nie 'n verlamde bedelaar nie. Jy is 'n erfgenaam van die ewige lewe. Ons offer jou nie aardse skatte, voorspoed of mag nie. Ons offer iets wat binne in jou gebeur. Iets wat vir altyd sal hou. Petrus steek sy hand uit. Hy help die lam man op. 'N helende woord moet altyd gepaard gaan met 'n helpende hand. So werk die kerk. Hierdie man het soveel meer ontvang as wat hy gevra het. Mense vra nie na dit wat hulle self nie besef is moontlik nie. Mense lewe sonder verwagting. Maar deur sy apostels wys God vir hom die pad van die moontlike aan. So gebruik hy vandag nog sy kerk om vir mense bevryding te wys. Bevryding wat hulle nooit vermoed het moontlik is nie. God gryp in hierdie wêreld in deur sy seun en dan stuur hy sy kerk om te sê, kom, kyk hier. So staan jy op tussen die bedelaars. Die bedelaars bestaan waarin die sondige mense beland het. Mense wat sonder uitsig leef. Mense wat gewoond geraak het om van krummels te lewe. Krummels wat hierdie wêreld kan aanbied. Petrus sê, ek kyk vir jou. Staan op. Laat ek jou help. Dit is God se hand wat jy voor jou sien. Hy gee jou krag. Hy help jou op. Hy is jou hulp. Hy gee jou krag. Hy laat jou loop waar rats die ribbok gaan. Hy laat jou vas en veilig staan. Nou kan ons in die derde plek afsluit deur te kyk na die blye reaksie van die geneesde mens. Is daar dus ietsie dieper te sien? Die seëninge
wat God deur sy kerk in hierdie wereld uitstort, het ewige, dit het hemelse waarde. Die mens ontvang veel meer as wat hy verwag het. Ons bid vir die oplos van klein probleme. Ons vra vir almoese vanuit die hemel. Vanuit die hemel beskou is die goedjies waarvoor ons bid dikwels almoesagtig. Maar God gee groter. God gee meer en heerliker dinge. Hy neem ook jou groot nood weg. Jy staan nou regverdig voor God. Jy word weer mens. Jy word beeld van God wat self kan hand uitsteek, kan ophelp in sy naam. Vir die arm lam bedelaar op die grond voor die mooi poort was daar genesing, bevryding uit sy hopelose toestand. En sy dankbaarheid was duidelik. Dit is ook duidelik dat hy die dieper betekenis hiervan begin verstaan het. Want hy prys God. Ook die mense rondom is verwonderd. Hierdie wonder van 'n mens wat teen alle verwagtinge in gered word, het die mense ook vatbaar gemaak vir die ontvangs van die waarheid. Die pad na geestelike genesing en herstel word hierdeur oopgemaak. So word vele mense wat ooggetuies van hierdie gebeure is, sy harte geopen om ook God te dank. Ook vir hulle eie bevryding. Soos die verlamde man, kyk hulle ook nou op na die apostels. Ook hulle aandag word gefokus. Hulle lig die hoof. Hulle konsentreer op die plek waar daar redding vandaan kom. En stadig aan begin die mensdom verstaan. Daar is hoop op bevryding. Elkeen begin sien. Ook ek kan self deur die mooi poort gaan. Ek kan daar deur loop. Want Jesus Christus se opstanding is ook my opstanding. Petrus en Johannes, leer die mense, dit is God wat hier werk. Ons is nie tovenaars of wonderwerksmouse nie. Julle mag God maar verheerlik. Hom die eer gee. Dis hy wat julle voete sterk maak. Geloof is ook nie passief nie. Staan op, loop by die poort in, kom. Almal wat dors het, kom. Jesus Christus het die pad vir julle geopen. Julle staan nou stewig op 'n rots. Soos hierdie geneesde man, word elke gelowige nie maar geestelik opgehef nie, maar word ook geleer om hoër te kan sien, om vorentoe te kan gaan. Laat ons, broeder en suster, dan vorentoe gaan, die tempel in. Laat ons God gaan loof.
So berei ons voor en saai ons die saad van die boodskap van die ewige lewe. Die apostels het eintlik maar net hulle werk in die naam van Jesus gedoen. Hulle was nie hoë, belangrike, invloedryke persone wat aandag wou trek of wat 'n merk wou maak nie. Almal het hulle geken. Hulle was maar eenvoudige vissers wat nie eers geld gehad het om vir 'n bedelaar 'n ou geldjie te kon gee nie. So leer die mense die kerk ken. Sonder wêreldse invloed, skatte of posisie, maar met 'n baie groot krag en met 'n wonderlike boodskap van redding, bevryding en hoop. Broeder en suster, na die uitstorting van die Heilige Gees en die ontstaan van die eerste gemeente hier op aarde, leer ons vanoggend die heel eerste les van die kerk van Jesus Christus. Maar ons leer ook die heel eerste les vir die kerk van Jesus Christus. Ons verkondig nie alleen die redding van God deur die opstanding van Jesus uit die dood nie, maar ons taak is ook om dit te wys, om dit uit te dra, om die hand uit te steek, om 'n gevalle wêreld op te tel. Die skare wou daardie dag van Petrus en Johannes helde maak. Maar hulle leer ons duidelik, ons is nie helde soos hierdie wêreld soek nie. Ons is ook sondaars wat op 'n keer verlam was voordat ons opgetel en die mooi poort gewys is. Ons is die kerk. Ons is mense wat loop agter Christus aanloop, in sy voetspore volg. Hoekom? Omdat sy genadige genesing, blye reaksie en oorgawe ook in ons harte en ons lewens gebring het. Amen. Kom ons dank die Here saam. Ons getroue hemelse Vader, ons dank U dat ons as deel van U kerk hier op aarde vanoggend weer eens met hoop in ons harte kan terugkyk na die genesing wat daar vir ons in Jesus Christus ons Here is. Dat ons opgetel is en dat ons kan loop, want ons weet U het nie net die mooi poort vir ons gewys nie. U het vir ons die hemelpoort geopen. En daarom dank ons U dat ons U kerk hier op aarde pelgrims is op pad na ons ewige woning. Seën en lei ons in hierdie dag. Gee vir ons U teenwoordigheid en die blydskap van die geloof. Ons bid dit in ons Here Jesus Christus se naam. Amen. Ek dank U dat U ingeskakel het. Die Here seën U. Totsiens.